away. Yeah, let's hook the tulipers over Buffalo's Cove away. In a swimming, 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 Goeienaand weer en vriende, baie baie welkom dat julle ingeskakel het. Dis nou 2 van 4. Ons is nog steeds hier by Helderberg waar ons graag 'n bietjie opname vir julle wil maak. Die man is besig met 'n potjie kos en ons gaan nou, soos ek verlede week vir julle gesê het, gaan ons nou lekker saam met hulle eet. Mens sal nie kan dink dat daar so bosserige storie hier in Stellenbosch in die omgewing is nie. Die plaasnaam is Helderberg en ons wil graag met die tema oor kos. Ons graag 'n bietjie met julle gesels. Nou mense gewonder kan hoe kan 'n mens sou iets maak oor kos? Want in alles wat ons doen vir die Here, kom ons die Here. En toe dink aan kos, dan kom ons kyk of ons nie 'n bietjie inspirasie in die skrif kan kry oral waar daar gepraat word van kos of iets wat ons moet drink nie. Ons lees daar in Johannes 7. Johannes 7 van vers 37 die volgende as dit praat oor strome van lewende water in die nuwe vertaling uit. Op die laaste dag, die groot dag van die hittefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep: as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Die een wat glo in my sal wees, soos die skrif sê, stromende lewende water sal uit sy binneste vloei. En hiermee het hy na die Gees verwys, want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees wat nog nie uitgestort is nie, was nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Dis kosbaar dat die Here vir ons beloof, ons kom na hom toe as ons soek na water, en hy verwys natuurlik na die Heilige Gees wat vir ons sin en betekenis in ons lewens gee. Daar's so baie dinge in hierdie lewe, vriende, wat 'n gat binne in ons los. Niemand kan dit vul nie. Die Skepper wat ons gemaak het, wat ons ken en weet wie ons is, hy is die een wat die antwoorde het. Dis hy wat vir ons daai lewende water van waarheid en lig en gesondheid en genesing gee en verhoudings ensovoorts. Al die antwoorde wat ons soek, het die Here vir ons. Partykeer antwoorde waarvan ons nie hou nie, maar dis antwoorde wat hy vir ons gee. En hy vergelyk dit met water. As jy die wat dors het, kom na my en ek sal vir julle gee. Hy sal die dors ook les. Mag die Here vir julle seën. Miskien ook met betrekking tot daar baie vrae in jou hart. Ek weet nie of daar is nie. Maar mag jy in hierdie dag die vrede van die Here ervaar om te weet hy kom voed ons en hy kom vul ons dors. Hy kom verlies ons dors dat ons sy vrede kan hê. Ons bid net saam. Here, ons aanbid U in hierdie dag dat U voorsien. U is die God wat vir ons omgee. U kyk uit na ons, U het ons lief en U wil net die beste vir ons gee. Vergewe ons waar ons partykeer so vashou aan onsself dat ons weier om te drink wat U vir ons wil gee. Maar kom maak ons harte oop dat ons weet en besef by U is die lig en die lewe. U is ons rotsvesting. U is die ene wat vir ons kom ons dors kom les met die ewige lewe en veral ook deur die krag van die Heilige Gees. Ons eer U daarvoor, seën my vriende en onderneem asseblief vir hulle. Amen. Die Here seën vir julle. Hierdie was nou 2 van 4. Mag ons in die dag net die Here eer en loof en prys vir die voorreg om te weet hy het al die antwoorde. By hom vind ons vrede, by hom vind ons rus. Kom ons hou op soek in die wêreld waar dit is. Soos hier in hierdie pragtige natuur wat ons hier geniet. God voorsien hier. Pragtige reën gehad gisterand ook. So kom seën die Here vir ons ook met sy genade. Al die eer behoort aan die Here. Seën vir julle. Tot ons volgende week mekaar weer sien. Totsiens. Buffalo's Cove away.
Jelle stuk vir julle ouwens, ouwe wafels kom vir my. Jelle stuk vir julle ouwens, en hy swimmel en swimmel en swimmel, hy swimmel in water, en ontwoord, hy swimmel en swimmel en swimmel, hy swimmel in water, en ontwoord, Tuna was suspeit, da die Füße zum Achtes meit. Tuna was suspeit, da die Füße zum Achtes meit. Den ich sag mal auf, den ich kommt um Riff, Elefant, Pata, Tuna war, den ich sag mal auf, den ich kommt um Riff, Elefant, Pata, Tuna, Tuna, Tuna war suspeit, da ist ein Pfandel, Tuna war suspeit. Tuna was gestiegen, dann ist das Wandern auf ihn. Heil uns auf den Schwimmen, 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 den Schwimmen,